Stel jou voor jy het 'n gesprek waar jy presies weet wat die ander persoon wil hoor. Dis die krag van verstaan jou gehoor. Deur spesifieke behoeftes en belangstellings te identifiseer, kan organisasies hul kommunikasiestrategieë effektief aanpas. Om jou gehoor te ken, is die eerste stap om betekenisvolle verhoudings te bou en betrokkenheid te verbeter. Dit stel jou in staat om op 'n dieper vlak te konnekteer, wat verseker dat jou boodskap resoneer en vertroue bevorder. Kliënte is die hart van enige organisasie. Prioritisering hul behoeftes bou sterk, blywende verhoudings. Intussen help interaksie met nuusmedia om jou te bestuur openbare beeld effektief. Regeringsagentskappe is noodsaaklik vir nakoming en voorspraak. Vennootskap met opvoedkundige instellings bevorder gemeenskapsbetrokkenheid. Begrip van verbruikersgedrag pas aanbiedinge aan en verhoog tevredenheid. Beleggers moet ingelig word, vertroue bou en befondsing verseker. Betrokkenheid met die plaaslike gemeenskap bevorder welwillendheid en ondersteun sosiale inisiatiewe. Die monitering van mededingers bied insigte in bedryfstendense. Aanspreek van kritiese bekommernisse verminder negatiewe persepsies. Netwerkvorming met ander praktisyns vergemaklik kennisdeling en beste praktyke. Elke gehoor speel 'n belangrike rol in jou strategie. Kleermaker jou kommunikasiestrategieë om die spesifieke behoeftes aan te spreek van elke gehoor. Gebruik data en terugvoer om jou benadering voortdurend te verfyn. Benut vennootskappe om gemeenskapsverhoudinge te verbeter. Opsomming: om jou gehoor te verstaan is die sleutel tot effektiewe pre- en gemeenskapsbetrokkenheid. Deur uiteenlopende behoeftes aan te spreek, kan jy sterker verhoudings bou en jou impak verbeter. Begin vandag nog om jou sleutelgehore te identifiseer en pas jou strategieë aan om aan hul behoeftes te voldoen.